Hallo julle, my naam is Tannie Mariana en vandag lees ons weer 'n storie uit die boek Brawie Beer hou koers. Brawie Beer se lewe is nie aldag maklik nie, want sy tweelingbroer Brom vind fout met alles wat hy doen en beproef sy geduld. Daarby was daar 'n moeilike situasie by die werk. Meneer Roos, die eienaar van die visdepot, vertrou vir Brawie en Liebe om na Donkerdam te gaan, waar die visse besig is om dood te gaan en hulle moet die visse gaan red. Vandag is dit tyd om te dans. Brawie lei die visse met die lig tot by die kant waar Liebe hulle inwag. Sy haal die visse uit die besmette water. Sy dra hulle versigtig teen haar bors tot sy by die arkbak kom en sit hulle in die helder water neer. Moenie bang wees nie, liefste visse. Ons is nie visvreters nie. Ons is hier om julle te help. Ons vat julle na meneer Roos toe. Hy het alles wat julle nodig het om gesond te word. Hy weet hoe om hierdie nare gif weg te was. Liebe praat met die visse soos 'n mamma wat haar kinders troos wanneer hulle seer gekry het. Liebe, was dit nie vir meneer Roos nie, was hierdie visse almal dood. Brawie se stem is flou en hy bewe soos 'n riet. Sjoe, Brawie, jy is asvaal. Ons beter so gou as moontlik by die depot kom. Kom, ek help jou om in die trok te klim. Liebe sit die kussing agter sy kop en wikkel 'n kombers oor sy bene. Die rit terug verloop seepglad. Liebe ry so vinnig as wat die spoedgrens haar toelaat. Sy sing so ver as wat sy ry. Da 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 la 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 la. Meneer Roos is dadelik by toe hulle voor die depot se deur stilhou. Hy is verheug oor die visse wat gered is. Sy gesig straal van blydskap. 4 fris beere stap nader en haak die arkbak van die trok af. Brawie probeer self uitklim, maar sy bene wankel onder hom. My dapper soldaat, Brawie, ek is so trots op jou. Meneer Roos vang hom in sy arms. Hy druk hom styf teen sy bors vas, nes sy pappa beer altyd met hom gedoen het toe hy 'n klein beertjie was. Meneer, ek was nie dapper nie. Ek was bang en ek wou omdraai. Brawie glimlag bewerig. Hy hou aan meneer Roos vas. Meneer Roos se bors duin op en af soos die see. Gelukkig het Liebe my gehelp. Sy het my sonder ophou aangemoedig. Mooi so, Brawie. Jy het koers gehou. Jy hoef nie vandag verder te werk nie. Gaan klim in die bed en rus. Daardie giftige water kan 'n beer se maag onderste bo maak vir die dag. Meneer Roos se stem is soet soos heuning. Die narheid voel eensklaps beter. O, dankie meneer, maar ek moet in elk geval vir Brom waag en ek wil nog eers die depot se vloer vee. En meneer, ek sal graag met die visse help waar ek kan. Brawie se hart loop oor van dankbaarheid. Meneer Roos glimlag ingenome. Die visse gaan nou gewas word. Daarna begin die proses om hulle te suiwer. Al daardie gif moet verwyder word. Ek is so bly hulle is nou tuis. Veilig vir altyd. Oeh, later word hulle mos reg oor die wêreld gestuur om van hulle redding te vertel, né meneer? Vra Brawie. Net so. Sommige gaan na visbakke in kinders se kamers, party na visstenke in gesinne se sitkamers. 'n Hele aantal gaan na families in hutte. Ander gaan na hotelle waar reisigers kom en gaan. Die meeste word na aquariums gestuur van Afrika tot Asië, Amerika tot Australië. Meneer Roos se oë skitter soos diamante. Sy liefde vir sy visse is in sy oë te lees. O, dit is wonderlik, tog te wonderlik vir woorde. Die gif kan hulle nie meer skade aandoen nie. En die hele wêreld sal van meneer se werke hoor. Dankie dat meneer my gekies het om 'n visserman te wees. Dis die beste werk op die planeet. Brawie bedoel elke woord opreg. Liebe klop vir Brawie op die skouer. Ek is so bly om te sien dat die kleur in jou wange terugkom. Ek gaan die trok afspuit. Gaan stort en skrob die modder van jou lyf af. Ek sal vir Brom stuur met 'n handdoek en skoon uniform wat jy kan aantrek. Liebe beduie in die rigting van die depot se kleedkamer waar Brawie kan gaan was. Oeh, ek sou dit nooit sonder jou kon doen nie. Dankie, Liebe. Jy was reg. Meneer Roos weet beslis wat hy doen. Brawie glimlag breed. Dit is byna skemer toe die broers in die bakkie klim en vertrek. Brom ry oor 'n stopstraat sonder om regs of links te kyk. Ek wil voor donker by die huis wees. Brawie kyk na sy broer. Hy kry hom jammer. Vertel my van jou dag, Brom. Dit was 'n aaklige dag. Niks interessant wat gebeur het nie. Net dieselfde donkie werk van die môre tot die aand. Hoekom moet die lewe so swaar wees vir 'n beer? Vanaand wil ek wors en aardappels hê vir ete. Jy beter nie die wors verbrand nie. En onthou om my badwater te tap. Ek is doodmoeg. Brom trap die petrolpedaal dieper in. Wors en aardappels klink na 'n goeie plan. Ek sal nie die wors verbrand nie. Ek sal dit lekker braai soos wat jy daarvan hou. Maar Brom, jy kan jou eie badwater tap. Gooi van die badskuim in wat ek nou die dag gekoop het. Dit maak lekker seepbelle wat lyk nes skoenlappers. Brawie glimlag liefdevol. Brom loer onderlangs na sy broer. Hy haal sy bril af en sit dit op sy skoot neer. Hy onthou hoe Brawie gesê het hy moet die lewe deur 'n nuwe bril beskou. Hy vryf oor sy oë. Hy krap sy kop. Jy is darem maar 'n anderste beer, Brawie. Jy weet, miskien is jy reg. Dalk moet ek 'n ander bril kry. Hy vat sy bril, maar hy sit dit nie weer op nie. Hy breek dit met sy groot hand middeldeur. Hy parkeer voor die motorhuis onder die granaatboom en skakel die engine af. Vir 'n verandering slaan hy nie die deur toe hy uitklim nie. Hy brom ook nie vir Kerneels in die tuin nie. Hy laai self sy trommel van die bakkie af. Die wind ritsel saggies deur die blare van die granaatboom. Brom kyk op. Hy steek sy hand uit en raak aan die blare. Die boom het so waar begin vrugte dra. Kyk die piepklein granaatjies wat soos albasters aan die takke hang. Brawie, sien jy dit? Is dit nie te mooi nie? Sy oë blink. Sy glimlag is soos van die van 'n blinde wat vir die eerste keer sien. Brawie se lag borrel soos 'n fontein oor sy lippe en spoel saam met die son se laaste strale wes oor die weg. Hy omhels sy boetie met albei arms en Tikkie draai plesierig. My boetabeer, vanaand gaan ons dans. Ek dink Brawie het baie goed koers gehou en al was Brom so nors, kyk nou hoe het Brawie sy oë laat blink. Dit herinner my aan 'n Bybelvers in Matteus 4 vers 19. Hy sê toe vir hulle: "Kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak." En in Matteus 6 vers 22: "Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog goed is, sal jy altyd lig hê. Nou toe, laat jou liggie skyn." Nou moet ek Tannie Mariana eers groet. Tot volgende keer. Tata. Hierdie storie is deur Marianne Lourens gelees met toestemming uit die boek Brawie Beer hou koers, geskryf deur Linda L. Wright en Alison Mouton, met illustrasies en grafiese ontwerp deur Anina van Wyk. Die boek is gedruk en gebind deur Red Spiral Services en uitgegee deur Blombos Uitgewers. Dit is verkrygbaar by alle voornemende boekwinkels. Vir verdere inligting kontak Blombos Uitgewers by navraag by blombos.net.